voel jy op die oomblik om te weet dat jou boerseke vrou reis tot einde gekom het? Ek dink mense voel half nou verlig. Ek dink is erger as jy een van die top 2 is en nog 2 raas saam met Johan moet hê en alles. So ja, ek sal sê mense al 3 het met die hoop gekom om seker die ending te hê, maar ja, ek sê altyd daar's 'n ander pad wat jy moet stap en ja, al werk dinge nie altyd uit soos wat jy hoop nie. Ja. Sal ek sê ek is trots op myself dat ek die kans gevat het. En wat is jou hoop vir die toekoms? Seker dat my pa, dat ek met die pa my pa sy deksel sal kry. Ek het vir Johan in die brief gesê dat my ma sê altyd vir elke pot is daar 'n perfekte deksel. Definitief. So ek hoop dat ek eendag van der tyd dalk hulle sê mos wanneer het die minste verwag. So ja, laat ek dan maar my pot se deksel sal vind. Ja, ek seker jy sal. En jy, hoe was die ervaring vir jou gewees? Sure, dit was 'n regtig lekker ervaring. Dit is baie uit mense comfortzone uit en alles, maar dit was 'n regtig lekker ervaring gewees en ja, mens leer baie van jouself uit hierdie hele boerseker vrou reeks. Ek sal sê, my tyd was baie lekker van waar ons Johan ontmoet het tot en met waar ons gister trekker gery het en alles. Dit was bietjie lekker om iets in die dorpie te sien wat ek nog nooit gesien het nie. So ek sal sê, dit was 'n regtig lekker ervaring. Ek sal vir mense aanraai as jy jouself wil beter leer ken, doen dit. Is daar enigiets wat jy anders sou wou gedoen het indien jy 'n kans gehad het? Ek sou graag dalk saam met Johan net bietjie alleen tyd wou gehad het, maar dit was toe nou nie so moontlik nie. Maar ek sou nie sê daar was iets wat ek vir myself anders sou wou gedoen het nie. Ek voel ek was myself gewees en ja, of dit werk of dit werk nie en ja, dit is hoe die lewe is. Sjoe. Ek dink jy daar is iemand spesiaals vir jou in die toekoms. Verseker, ek weet net nie wanneer nie. Maar op die regte tyd dan, ja, dan gaan dit so uitwerk. Nee, dit is iemand spesiaal vir elke persoon. Ja, mense weet net aanhou glo. Ja, definitief. Dit sal gebeur. Dit sal sien.